Ek wil die lof verkondig, my God en Koning. Ek wil die naam altyd loof, elke dag wil ek die loof, ek wil die naam altyd prys. Want U Here is groot, alle lof kom U toe, U grootheid is ondeurgrondelik. Amen. Vriende, genade vir julle en vrede van God ons Vader en Here Jesus Christus ons Koning en ons Verlosser. Ek hoop dat het met elkeen van julle baie goed gaan. Ek hoop dat jy en jou gesin gezond is en dat julle voorspoedig is. Ek hoop ook dat jy al jou inenting kon kry. En vriende, dit is die enigste route wat ons het om terug te keer na een normale samenleving as ons allemaal ingeënt word. Het gaan een rukkie vat, maar ek wil u graag aanmoedig om die inenting te gaan kry. Dit lyk vir my die jonger groep van 20 af hoor op, sy inentingsbeurt is ook baie nabij. Kom ons maak seker dat ons allemaal die geleentheid gebruik om hierdie inentings te kry teen hierdie vernietigende virus. Moenie jou ore uitleen aan die bogstories wat rondloop daaroor nie. Dit gaan ons nêrens bring nie. Kom ons bid saam. Here onse Vader, U is vir ons goed. U is met ons sag. U is geduldig met ons. U is die een wat ons versorg. En ons is dikwels so ondankbaar. So dikwels is die eerste woorde wat uit ons mond kom, die van verwyt of kommer of kla. Dit ontgaan ons dikwels om vir die dankie te sê dat ons gesond is. Totdat ons siek word. Dit ontgaan ons dikwels om vir die dankie te sê vir ons kos en klere, ons beskutting. Totdat die ekonomie insink en ons sien hoe dat mense in armoede verval. Dit ontgaan vir ons Here om vir die dankie te sê vir vriende, totdat ons eensaam is. Ons vergeet om vir die dankie te sê vir ons families en ons geliefdes, totdat ons hulle verloor. Ons vergeet om vir die dankie te sê vir ons verlossing in Jesus Christus, ons vergifnis, totdat ons skuld ons inhaal. Here, ons sê vanochtend vir die dankie, vir die wonderlike voorreg, om ingebind te wees in die beweging in hierdie wereld, om deel te wees van Godse beweging in hierdie wereld, van Godse werke, om in die ruimte toegelaat te word, en onder die sambreel van die sorg en koestering te mag leef. Ons vra, Hemelse Vader, dat U hierdie wereld en ook ons kleiner wereld waar ons elkeen leef, sal spaar van verdere vernietigende effekte van hierdie virus. En dat ons en ons geliefdes en alle ander mense die geleentheid sal gebruik om die middele wat tot ons beskikking is te gebruik om hierdie virus te oorkom en hierdie vernietigende pandemie agter ons te kry. Dankie Here vir die wonder van die mediese wêreld, vir die wonder van die wetenskap, wat as instrumente in U hand so vinnig vir ons 'n teenmiddel kon gee. Ons dank U daarvoor.
Ons bring mekaar as lidmate van hierdie gemeente na u toe. Ons is een familie, wat in hierdie context waar ons gemeente is en kerk is, vir u dien en volg. Gee Here dat ons ook weer wat dit betreft tot normaal kan terugkeer, om u as 'n geloofsgemeenskap saam te aanbid, en die geloofsversterking, wat dit vir ons bring, weer kan beleef. Dankie dat u Gees werk, en dat u Gees ook met ons elkeen werk, daar waar ons vanochtend is, dalk alleen. Ons weet, ons leef in u hand. Amen. Vrienden, ek lees uit die woord van die Here vanochtend vir julle uit Filippense 3. Ek lees vir jou uit Filippense 3 vanaf vers 7 tot 14. Vers 7 tot 14 van Filippense 3. En as ek het thema kon uithaal of kon die boodskap kon benoem, sou ek sê die bagasie wat jy met jou saamdra. Die bagasie wat jy met jou saamdra. Filippense 3 vanaf vers 7. Maar wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Natuurlik is het Paulus wat hier aan die woord is. Ja, nog meer. Ek beskou alles as waardeloos, want om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Ter wille van hom het ek alles prys gegee en beskou ek dit as verwerplik, sodat ek Christus as enigste bate kan verkry. En een met hom kan wees, vrygespreek, nie omdat ek die wet onderhou nie, maar omdat ek in Christus glo. Vir die vryspraak wat God gee, omdat 'n mens in hom glo. Al wat ek wens, is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding, deur aan hom gelyk te word in sy dood. In die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Maar ek sê nie dat ek dit alles al het of die doel al bereik het nie, maar ek span my in om dit alles myne te maak, omdat Christus Jesus my reeds syne gemaak het. Broers en susters, ek verbeel my nie dat ek dit alles al het nie, maar een ding doen ek, ek maak my los van wat agter is en strek my uit na wat voor is. Ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal, waartoe God my geroep het, in Christus Jesus. Ons lees tot sover die woord van die Here. Almal van ons het al 'n pak bagasie gedra. Tasse of iets op jou rugsak, en ons weet wat invloed dit het op ons beweging. Maar vriende, dit is ook so dat almal van ons op 'n manier deur die lewe gaan met spreekwoordelik bagasie op die rug. Elkeen van ons het maar ervarings en herinneringe wat ons saamdra. Dit kan goed wees wat ons beleef het, mooi goed, goeie goed, kindertyd vreugde, jeugherinneringe, lekker vakansies, of iets wat ons bereik het, of iets waarop ons trots voel. Ongetwyfeld het positiewe ervarings en prestasies, mooie herinneringe, het 'n positiewe invloed op 'n mens se lewe.
Dit vorm jou percepties op die werkelijkheid. Dit beïnvloedt jou zelfbeeld. En dit rig jou persoonlijkheidsontwikkeling. Maar je zal ook weten, daar is slechte ervarings. Daar kan ook slechte ervarings wees. Zeer goed. Wat diep merken in je leven gemaakt het. Herinneringen wat gegraveerd is in je geheer. Incidenten wat een onherroepelijke invloed op je leven gehad het. Dalk het jy ouder in je leven baie vroeg verloor, een van je ouders baie vroeg verloor. Of dalk het jy in een ontwrigte huis, dalk een huis van geweld groot geword. Of net in een ongelukkige huis. Dalk het jy kind verloor, of een levensmaat. Of iemand het jou dalk bedrieg en is met een klomp geld uit jou leven weg. Ongelukkig het hierdie soort negatieve ervarings een geweldige invloed op ons levens. Een negatieve invloed op ons levens. Dit wordt lastige bagasie wat je dikwijls elke dag saamdra. En dit maakt dat de mens so vastklou aan die verlede. Zo gerem word terug in die verlede, dat je eindelijk niks van die Here kan geniet of kan waardeer nie. Maar dan is daar ook ander soort bagasies wat ons dra. Goed, waarvoor ons self verantwoordelijkheid moet aanvaar. Impulsieve besluiten wat je dalk gemaakt het. Onnadenkende fouten met vreselijke gevolgen. Dingen wat je in die verlede gedoen het, waar je nou baie spijt is. Je voelt dat je te jong getrouw. Je dalk berouw daaroor dat je te vroeg zwanger geworden het. Of je is dalk te vroeg uit die school uit. Of je het opgeskop. Voor onbesonde dingen aangevangen. Maar je hebt een bepaalde keuze gemaakt waarover je vandaag bitter spijt is. Moeilijke bagatie om samen te dragen. Maar dan zijn ook dingen, andere dingen wat ons gedoen het. Of wat met ons gebeurd het. Die keer toen je niet gekies is nie. Of afgezegd is. Of verloor het. Of gespot is. Of vergeet is, uitgelaten is. Slechte ervarings, vrienden, wat niet in jouw kleren gaan zitten, wat diep, diep zeer maakt en lang bij jou blij. Alle slechte bagatie, dingen wat ons elke dag in ons hart ronddra. En elke keer als ons daaraan denk, krijg ons van vooraf zeer. Of wordt ons van vooraf weer kwaad. Het is moeilijk om van jouw verleden los te komen. Ons weet het allemaal. En ons wens allemaal dat ons soms niet goed net kan vergeet. Want het beïnvloedt jouw leven. Het maakt jou gespannen. Het maakt jou bang. Dit wek angst op. Dit krap aan jou selfbeeld. En dit vreet aan jou selfvertroue. Daarom is het zo goed dat ons hoor wat die Here hier voor ons sê. Want vrienden, wat ons hier lees, is dat Paulus sê, die Here het klaar gespeel met jou verlede. En hy wil hê jy moet dit verstaan. Hy het klaar gespeel daarmee. Is afgehandel. Hy wil hê jy moet die slechte bagasie wat jy met jou saamdra, achterlos. Laat gaan.
alles, sê Paulus. Alles wat vir my in die verlede van waarde was, nou praat ek 'n bietjie oor die positiewe goed. Alles wat my van waarde was, my prestasies, my afkoms, my roemryke verlede, die familie waaruit ek kom, alles sê, los ek agter my. Want dit kan my nie meer help nie. Dit pootjie my elke dag in my volgelingskap van Jesus sê. Dit ondergrawe my geloof. En dit verswak my toewyding. Want dit versterk eintlik altyd my eie waan wat my laat voel ek is alright en ek kan op my eie bene staan. Sonder God klaarkom. Maar dan praat hy ook oor die slegte goed. Hy bedoel dit natuurlik ook. Ook die slegte goed, sê Paulus, die wrokke wat ek gekoester het. Wat ek en jy nou sê. Die wrokke wat ek gekoester het. Die eie waan waaraan ek, of waarop ek gebou het. Al die negatieve bagasie, wat ek met my saamdra, het vir my, nadat ek met Christus geconfronteer is, gerem en platgedruk. En my volgelingskap van Jesus Christus gesaboteer. Dan sê Paulus, alles het ek prys gegee. Alles, alles wat in die pad staan om Jesus te volg. Om vir Jesus vry te volg. Alles het ek prys gegee. Ek maak my los van dit wat agter my lê. En ek strek my uit na vir dit wat voor my is. En ek leef na Christus toe. My toekoms is saam met hom. Na die toekoms elke dag saam met Christus. En ek kleef nie meer vas aan die negatiewe dinge van die verlede nie. Dis wat hy hier sê. Gemeente, al wat Jesus met ons negatiewe verledes en al wat Jesus met ons swaar vragte bagasie te doen wil hê, is om ons te verlos daarvan. Dit is om het uit te vee, te wipe, te delete, uit ons geheue uit, uit ons lewe uit, ook die letsels daarvan. Eintlik, om ons eintlik daaraan te herinner, dat dit uitgevee is, dat dit weg is, dat ons nie meer daaraan kan vashou nie, dit is vergewe en dit is vergeet, dit is verby. Dat ons dit moet laat gaan. Jesus sê, soos ek eenmaal aan die kruis gehang het, om jou te verlos, so handel ek eensklaps met die verledes van alle mense. Wat verby is, is verby. Dit is vergewe en vergete. Aanvaard dit. Glo dit. Moet nie dit saam weer optel as jy wegstap van Jesus af en weer in jou tasse pak en saamdra nie. Hou op om die goed elke keer uit te pak en weer in te pak en 'n stoorkamer van jou lewe weg te pak en kort die deur te gaan oopmaak en weer daarna te kyk en weer van vooraf seer te kry nie. Gooi dit weg. Laat dit achter. Maak reg wat jy self kan regmaak. Daarmee bedoel ek, vra vergifnis waar jy moet. En gee vergifnis waar jy moet. En aanvaar ook Jesus' vergifnis daarvoor. En strek jou uit na wat voor is. En leef met jou kop en jou gedagtes en jou drome vorentoe. Moenie dat die slegte goed van die verlede in jou kop kom nes maak nie en daar bly nie. Ek wil 'n eenvoudige verhaaltjie vertel om dit te illustreer. 'N man stap met 'n sak koring mark toe. En langs die pad, teen 'n opdraand,
hoe een ander man wat een waar vrag goed na die markt toe rij langs hom stil. En hy sê vir hom, klim op die waar. En die man met die sak koring klim op die waar. En daar gaan hulle weer op pad markt toe. Na ruk kom die drijver van hierdie waar achter, dat hierdie ou wat hy opgelaai het, steeds hier langs hom sit doodstil, maar steeds met die sakkoring op sy skoot sit. En hy sê vir hom, maar haal af die sakkoring, hoekom sit jy met hom op jou skoot? Hy sê, meneer, dit is genoeg dat jy vir my opgelaai het, ek wil nie nog, jy met my koring ook saam op jou vraag laai nie. Nou vriende, ons kan ook glimlag oor die gebrek aan logica by hierdie man. Maar ons moet eerder vir onszelf glimlag. Ons moet eerder vir onszelf kopskit. Want dit is precies wat ons doen. Dit is precies wat ons doen. Deur die geloof het ons lank al reeds op Godse waar geklim. En jou werkelijk, ons sit nog met ons sakkoring en ons houd dit vast en hy druk ons plat. En ons kan nie leef nie. Ons kan nie vry leef nie. Alhoewel ons saam met Jesus reis, hou ons die ou bagasie wat so zwaar druk op ons skouers, steeds op ons vas. So asof God ons net vir ons wil oplaai en nie al ons probleme nie. So asof hy nie belangstel aan alles wat ons met ons saamdra nie. En nog steeds met ons saamdra nie. Wie nie bereid is om sy bagasie wat hy in die verlede met hom saamsleep of saamdra te los of neer te sit nie, verstaan nie dat God alles vergewe het nie. En verstaan nie dat Jesus al ons laste van ons afgehaal het nie. Jesus se dood, se kruisdood, het alles vir jou en vir my kom verander. Daar lê nie meer 'n swaar toekoms voor ons nie. Hy is in die toekoms. Hy loop met ons saam. Jy hoef nie meer al jou bagasie van die verlede saam te dra nie. Dit is afgehandel, dit is verby, dit is vergewe, dit is vergete. Die Here sê vanoggend vir jou, los hierdie bagasie hier by my. Staan op en stap daarvan weg. En ek sal verder daarmee handel, sê die Here. Maak jou los van die negatiewe goed wat jou so vas lê en wat agter jou lê. En strek jou uit na die goed wat voor is. Maar net so. Net so moet jy ook ander mense vergewe. Mense wat swaar dra aan die goed wat hulle jou aangedoen het. Mense teen wie jy dalk 'n wrok koester. Iemand vir wie jy dalk nog kwaad is. Maar dis nie net bagasie. Dis ook die bagasie wat jou kan lam lê. Jy ontvang nie net vergifnis nie. Jy gee ook vergifnis. Jy gee ook vergifnis. So, sit hierdie bagasie neer. Tel die kruis op. Die kruis van Jesus op. En loop agter hom aan. En jy sal sien, jou reis deur die lewe is ligvoets. Ligvoets. Mag het so wees vir jou. Amen. Ons bid saam. Hemelse Vader, die verlossingsboodskap strek so wyd. Nie net verlos u ons van ons sonde skuld, maar u verlos ons ook van emosionele laste, van swaar kry, van slegte verledes,
Dis ons gebed vanochtend vir mekaar, dat daar waar ons elkeen vanochtend sit, luister, saam bid nou, kom sit ons laste voor u neer. Ons aanvaar die uitnodiging, om wat het ook al is, ons is betekent skaam daaroor, sal het nie vir mekaar sê nie, maar u weet het, u ken het. En ons kom sit hier die een of twee goed, of baie goed, voor u neer. En ons los het by u. Ons staan op en glo, dat u daarmee sal deel, en dat ons vry daarvan af kan wegstap. Laat het vir ons elkeen waar wees, Here. Ons glo u evangelie woord. Ons glo in die verlossingskracht van Jesus Christus. Ons glo in die vergifnis. Ons los het by u. Ons stap daarvan weg. Amen. Vrienden, mag het met jou goed gaan, die week wat voorlê. Mag je beleef dat die Here jou sal sien en jou sal beskerm. Dat die Here tot jou redding sal verskyn en jou genadig sal wees. Dat die Here jou gebede sal verhoor en aan jou vrede sal gee. Amen. Die Here seën jou en bewaar jou. Hy sal jou beskerm tot jou redding verskyn. Sy genade en sy vrede.